Romeine 3. Jy sal altyd 'n rede vind om te spog, om te breek oor wat Christus gedoen het aan die kruis. Daar sal altyd 'n rede wees om altyd vir mense te kan vertel van God se genade oor jou lewe. En as dit so is, dan sit nie ek wag vir 'n teken dat daardie man eers om verskoning moet vra voordat ek my hart regmaak met hom. Of ek wag eers dat hierdie omstandighede verander, dan het ek vrede en as daardie dinge beter is dan is daar blydskap. En as dit verander het dan ek geloof. Daar's 'n teken wat onwankelbaar is. Daar's 'n teken wat tot in ewigheid sal staan, waar deur die hemel tot aan alle ewigheid gearresteer sal word. En wat 'n onsaglike liefde, die Vader God het hy se seun gegee het sodat nie een van ons verlore hoef te gaan nie, maar dat ons die ewige lewe kan hê daardie is om so gearresteer wees tot in alle ewigheid. sien net sy teken. En laat ons nie in omstandighede eerstens verander tekens soek nie. Maar laat jy soek waar is Christus? En waar is jou lewe saam met hom as gekruisigde? Dan sal jy weet waar is jou lewe saam met hom as jou opgestane Here. Amen onsie ek sien net sy teken. Nommer 2. Glo net sy woord. Van afers 5. Toe sê die disippels aan die oorkant gegaan het, het hulle vergeet om broode saam te neem. Daarop sê Jesus vir hulle: Pas op en wees op julle hoede vir die suurdeeg van die Fariseërs en die Saduseërs. Dan is dit die hele verhaal en ek en ek gas my daar na die na vers 12 weet hulle begryp dit het hy nie gesê dat hulle moes oppas vir die stuurdeeg van die brood nie maar vir die leer van die fariseërs en die sadiseërs pas op vir die leer van godsdienstigheid pas op my boodskapper sê Jesus vir jou pas op hoe jy die woord hanteer hoe jy die woord interpreteer as net ek moet ek moenie ek mag ek mag nie hierdie is die belofte en dit is hoe dit moet uitwerk pas op vir die redeneer met die woord in plaas van dat die Heilige Gees dit oopmaak. Want redeneer oor die woord gaan soveel keer glad nie werk nie. Eet my vlees, drink my bloed, sê Jesus. Moenie dit begin probeer redeneer nie. Maar met waarheid wat die Heilige Gees vir my oopmaak, kan ek sien en verstaan wat God vir my sê. Amen. Amen. Pas op. Pasop vir wat godsdienstigheid vir jou kan sê. Pasop van hoe ons dinge interpreteer. Jy kan vanaand die woord lees in 'n versie en nog 'n miljoen mense kan daai versie lees en kan party kan wegbeweeg van God. Party kan van onder 'n gees van godsdienstigheid kom. Party kan veroordeel sit en hy demoon van veroordeling en van performance en van verwerping of van dit of van stres of van van angstigheid kan praat deur die skrif. Die Satan het gepraat met skrif toe hy na Jesus gaan. Pas op vir die leer van die Fariseërs. Want dis nie asof hulle een of ander ding gebruik het nie. Hulle die woord gebruik. Hallo So dit wat in jou aangaan. Dit hoe ek iemand anders te kan sien of selfs myself regverdigen wat ek doen, op myself regverdig om sekere goed te kan sê van ander mense. Hallo? Die Here sê pas op. Kom ons sê glo net sy woord. En hierdie geloof, as die skrif sê ons moet glo soos 'n kind weet jy die essensie van die kind se geloof. Dis nie asof daai kind môre net glo dit gaan gebeur en dit gaan gebeur, maar die, maar die maar die kern van daardie geloof gaan oor opregtheid. Dat ek in opregtheid kan glo. En daai opregtheid het te doen met eenvoudigheid. So as jy iets wil neerskryf, jy kan skryf opregtheid en eenvoudigheid dat jy in eenvoudigheid net die woord kan glo dat jy in opregtheid kan kom na God se woord maar in eenvoudigheid dit kan vat wat hy sê. Nie redeneer daaroor nie. Nie alles wil verklaar nie. Nie alles wil verstaan nie. Want hy kind wil nie eers alles verstaan nie. Wil nie eers alles redeneer nie, maar kom net met 'n kindelike opregtheid en glo. Glo net sy woord. Maar fareseërs en fariseërs daai ding gaan oor hoe ek kan redeneer, hoe ek eintlik maar eers wil verstaan voordat ek glo. Wat sê vir daai een? Dis my Vader wat dit geskryf het en gewys het deur sy seun, die lewende Woord. En kom ek wees kind wat net besluit my Vader het hierdie waarheid gepraat. My pappa God het hierdie waarheid gepraat. Klaar. Hoekom ek verstaan of nie baie keer nie nee of ek altyd regte interpretasie kan sien nee of ek baie keer seker genoeg wil uitredeneer en dan meer verward voel of meer verstreed voel ja kom ek te gaan terug opreg met my geloof maak dit eenvoudig there's beauty in simplicity Maak die evangelie eenvoudig en hou dit eenvoudig want jy sien een teken. Vader het so lief gehad vir so sy seën gegee vir die vreugde wat hom voorgesaai het, het hy die kruis verdra en het hy ewig lewe. Amen. Nommer 3. Aanvaar net sy openbaring. Ons gaan aan. Dis die belydenis van Petrus. Jy sê, wie sê die mense dat ek die seën van die mense is? Hulle antwoord. Sommige sê Johannes die Dober, sommige Elia, sommige e Jeremia of een van die profete. Hulle sê maar wat wie sê julle is ek. My moet my sis as ek dan my lewe wil leef. Ja, ek sien een teken. Ek is gereisteerd dit. Ek glo in eenvoudigheid net sy woord. Waar kom ek in daardie plek? Ek moet aanvaar wat die Heilige Gees oopgemaak het aanvaar sy openbaring nie net sien nie baie van ons in die verlede nie meer in die toekoms in Jesus naam kan openbaring sien en het openbaring beleef maar omdat dit aanvaar beteken dit ek maak dit deel van my lewe ek laat toe dat die openbaring my verander dat die openbaring my aanraak dat ek kan sê die waarheid het my vrygemaak Wanneer die waarheid my vrymaak beteken, ek het dit aanvaar. Voor dit kon ek dalk saamgestem het. Soos Fariseërs en Sadduseërs ook kon saamstem toe hulle hom wou vang op hierdie woord, vang op daai woord en hy het akuraat geantwoord. Hulle kon niks sê want hulle moes net saamstem want wat hy gesê het was absoluut perfek. Hulle kon saamstem maar dit nie aanvaar die waarheid wat uit hom gekom het nie. Hallo, is ons net mekaar? Jy kan antwoords wat die vyand na jou toe kom en jy kan antwoord met waarheid. Maar hy aanvaar nie die waarheid nie. Hy moet saamstem dat hy het verloor want want daardie man ken die waarheid. Maar hy leef die waarheid. Hy het dit aanvaar. Vyand kan dit nooit doen nie. Jy kan toelaat die waarheid jou verander en maar die waarheid jou vry maak dit is die definisie van ek het aanvaar sy openbaring. En op daardie punt ja, hy sê u is die Christus, die seun van die lewende God. U is die Christus, die seun van die lewende God. En aan die einde van die dag moet Christus, die seun van die lewende God gesien word in jou lewe, in jou keuses, in jou besluite, in jou drome, in jou begeertes en dit wat jy dink wat goeie planne is en dit wat jy dink strategieë van God af is in jou verhoudinge mag dit so wees. Hy is die Christus, die gesalfde een, die een waar God se hand op sy lewe is en onthou jy is in hom in Christus is Vader se hand op jou lewe. Op geen ander manier. Vader se hand kan nie op vlees wees nie. Dit sal dis 'n verteerende vuur wat die vlees sal vernietig wat hierdie bloed van Jesus en die genade van God waar jy in Christus gevind word as die Vader se hand op jou in Christus. Amen. Die Christus, die seun van die lewende God. Hy sê: "Salig is jy, Simon bar Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar die Vader wat in die hemel is." Wanneer jy kan lees volgens die Openbaring wat die Vader vir jou gee, jou Pa wat met jou wil praat jou vader wat sy hart met jou wil deel. Salig is jy sê Jesus. Beteken drie maal gelukkig. Drie maal jy is so gelukkig as jy kan leef volgens hierdie openbaring wat die Vader vir jou gee. Want my moet my sê daar is baie wat baie openbaringe het. Daar's baie konspirasie hieris. Daar's baie ons wat baie dinge gaan sê en onthou hoe meer in die eindtyd een van die grootste tekens is nie dit en dat en dat die grootste tekens misleiding en al hoe meer in die eindtyd gaan die kind van God, gaan die kerk die eenvoudigheid van die evangelie moet lief hê. Die eenvoudigheid van die van die evangelie moet bewaar in sy lewe daarop bou. En gevind word in daai eenvoudigheid. So wanneer die goedjies om my gebeur en wanneer dit kompleks raak my verhoudinge, wanneer dit kompleks raak wanneer ek die goedjies wil verstaan en en hier's wat ek geleer gestel, daad ek seer gekry, daar is dit vir my groot pas op. Gaan terug na die eenvoudigheid. Sodat jy nie begin dwaal en die evangelie by jou moet aanpas nie. En dit wat jy glo en hoe jy mense sien, hoe hoe jy verhoudinge positioneer in jou lewe dit is word aangepas vir ons jou belewenis en nie volgens die kern eenvoudige evangelie. Vader is opgewonde oor elkeen. Hy's lief vir elkeen met 'n passie en hy het 'n droom vir elkeen se lewe. Bam. As jy jou Vader God ken, dan is dit daai liefde wat jou dring in jou lewe. Halleluja. Dit was nommer 3, aanvaar net sy openbaring. Nommer 4, bou net sy kerk. Bou net sy kerk. Ek en jy kan bou, my boet, my sussie. Ons kan goedjies bou met ons lewe. Ons kan ons besig hou, maar besig hou beteken nie ons bou nie. Met besig hou kan ons baie keer breek. Hallo Besighou kan baie keer beteken jy breek wat eintlik kwaliteit in jou gebou is. En as ek baie keer gedreineer of ek kan gestres wees of ek gaan nie goed gaan eintlik omdat ek besig is om te breek in plaas daarvan om te bou. Nee, ek moet afbreek dit wat verkeerd is in my lewe. Want daaroor moet ek kan verstaan wat en hoe bou ek saam met God se koninkryk. Hy sê ek sê ook vir jou Jy is Petrus en op hierdie rots, daardie rots in die oorspronklike praat van op hierdie openbaring, op hierdie vaste fondament van die openbaring van wie ek is en van wie God is. Op daardie vaste openbaring sal ek Jesus my kerk bou en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Hel kan teen jou kom, maar as jy op die openbaring van wie God is in jou lewe 'n lewe kan bou. Dat in wat jy doen, wat jy sê, is die lewende God betrokke. Die lewende God, die Christus, die gesalfde een deur die Vader, die een op wie die Vader se se hand is. En jy in hom en met hom. As jy saam met hom sy kerk bou, medewerker van Christus, dit sal bly staan. Hel kan teen jou kom. Dit sal bly staan. Hallo nie omdat jy weet hoe om te veg teen die duiwel nie maar omdat jy weet hoe om te bou op die fondament Jesus Christus en baie keer so wat ons al gesê het kan die Here self die storm stuur omdat hy wil breek oor die huis wat op die fondament gebou is nadat die storm kom en jy het op die rots gebou waar jy in gehoorsaamheid jou reaksie tot die waarheid gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid het te doen nie net met ek reageer tot die woord nie, want die duiwel reageer ook tot die woord. Maar jou reageer tot die woord is gehoorsaamheid. Ek gehoorsaam omdat ek hom liefhet. As iemand my liefhet, laat hy my woord bewaar. As iemand my liefhet, beteken laat hy my dan gehoorsaam. As iemand my liefhet, laat hy daai liefde wys in 'n reaksie wat ons noem gehoorsaamheid. Ek kies om jou te vergewe, Nico, hoekom? want dit is my gehoorsaamheidsreaksie. Ek kom van Vader. Omdat ek hom liefhet, hoef ek nie eers die ding so in detail uit te saort met JP nie. N -n -n. Omdat ek hom liefhet en daai liefde wakker is, daai emosie, daai daai verhouding met God wakker is in my lewe. Daarom is vergifnis wakker, maar te veel in die verlede, nie meer nie, glo ons vertrou ons. As iemand wat vir iemand kan daai emosie wakker wees en hy's wakker en gereed om sommer iets te sê of om iets te glo of om iets te kies en daai ding is wakker. In plaas van God se liefde is wakker. God se hart is wakker in my. Om nie sy hart stil maak nie. Daar is stil raak voor God. Jy sê ek hierdie ander goedjies wat wakker is stil maak. Stil maak. Stil maak. En tolaat Here laat u wakker. U is wakker oor my lewe. U slaimer of slaap nie. U is wakker oor my lewe. Help my om te sien. Wat is u emosie oor my? Wat is op u hart? Wat is u agenda in my lewe? Amen. Mag dit sou wees my bood my sis, want in daardie plek as die storm kom, sal dit bly staan. Maar as die storm kom en dit val, dis ook god se genade. Here, hoekom het hierdie dinge mekaar geval? Want God wil hê jy moet op die fondament, die rots bou. Genade dat dit môre gebeur. Sodat jy oor 'n môre 'n nuwe geleentheid het om te bou, sodat eendag jy nie daar staan en soos deur vuur heen gered word, maar jy wat jy gebou het op aarde is alles verbrand. Wat 'n genade dat dit eerder môre die vuur moet kom en die storm moet kom in die huis daai dele wat nie gebou is akkuraat volgens God se woord nie dat dit val sodat ek oor 'n môre 'n God wat my oor 'n môre deur die bloed van Jesus 'n tweede kans gee. Hallo. Dat môre, oor 'n môre, volgende week, volgende jaar, volgende maand 'n nuwe geleentheid is in Jesus Christus vir my en jou. Die Vader disiplineer elkeen wat hy Leef dit. Elkeen wat hy aanvaar, want saam met daai kind wil hy koninkryk bou. Saam met daai kind wil hy kerk bou. Saam met jou wil hy die nasies inbring. Saam met jou wil hy die kinders geniet in die skool. Saam met jou wil hy hê gey moet jou kinders altyd geniet. Halleluja. Amen. Presteer. Die Here is goed. Bou net sy kerk. Nommer 6. Wat het hy gekuns nou? Soek net sy agenda vers 20 tot 23. Hier spesifies hy het nou net die openbaring verklaar wat hy van die Vader ontvang het. Ons sê vers 20 tot 23. Daarby het hy die disipels beveel gegee dat hulle vir niemand moet sê op daardie stadium, né, dat hy die Christus is nie. Van 12 het Jesus begin om sy disipels te toon dat hy na Jeruselem moes gaan. En veel van die oulinge en owerpryse skrifgeleerdes mos lei onder hulle en gedood word en op die derde dag opgewek word. Hier gee hy Ek bedoel in daardie dag kan ons sê hoe het hulle dit vergeet? God, Here help ons vir alles wat ons vergeet wat U baie keer aan ons openbaar. Toe nie en Petrus hom op sy en begin Jesus bestraf <laughs> sê die skrif en begin hom bestraf sê maar God het verhoed Here dat dit dit sal u nooit oorkom nie. Maar Jesus het omgedraai vir Petrus so en sê: "Gaan weg agter my Satan." Hm. Hy het nou net 6 verse gelede gesê: <laughs> "Salig is jy, geseën, gelukkig gesê, want jy die openbaring van die Vader ontvang wat soveel ander nie ontvang het nie. Salig gelukkig gesê." in die volgende woorde: wyk agter my satan. Namh ya tu. My moeder my sussie. Han <laughs> ek oop wees dat God vir my wys. Dit sal jou geluk gee. Dit sal jou vervulling gee. Ek praat nie net van happy moment omdat al die goedjies reg loop nie. Ek praat van 'n vergenoegdheid. 'n geluk, 'n vervulling hier binne. Dit sal jou vervulling gee. Dit sal vir jou vergenoeging gee. Dit sal jou 'n dankbaarheid gee. Dit sal jou 'n sin in die lewe gee. Die feit dat jy verstaan wie die Vader is en wat hy vir jou gewys het, wie sy seun is en dat jy op daai fondament jou lewe bou. Maar dit's goed in my lewe, dit's goed in jou lewe waar ons in die naam van die Here van uit my gees vir my sien en my vlees moet sê: "Wyk agter my Satan." Dars goed, my bood my sê wat ek en jy wat ons saam met die Here en sy woord bietjie vir 'n paar goetjies in ons siele gaan sê. Wyk agter my Satan. Maar weet jy wat waar ons gevang word met hoe ons daai goetjies nie noodwendig aanspreek nie. Want ons kom met opregtheid en ons dink as jy opreg is, is dit wat jy doen reg. Maar omdat jy opreg is, is dit wat jy doen nie noodwendig reg nie. Petrus kom met alle 100% opregtheid vat hy Jesus een kant toe en sê dit sal nie met U gebeur nie, want hy het 'n passie vir Jesus, hy's lief vir Jesus. Hallo. Maar die misleiding kom en waar ons getrik word is ons dink omdat ons opreg is in wat ons doen, is dit wat ons doen reg en om die dag wanneer jy in opregtheid vir Jesus iets sê en in opregtheid sê dit wat jy met jou besigheid wil doen dit wat jy somig met, met jou besigheid of met jou drome al hierdie goetjies wil doen om dan te hoor wanneer jy in opregtheid voor God kom om dan te hoor wyk agter my satan dit maak nie sin nie dit, dit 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 kom nie by mekaar nie maar juist as ek in opregtheid kom en na die plek gaan ek nie aanstoot vat as God my dan adresseer nie. Maar ek vat aanstoot as ek eintlik nie in opregtheid kom. En ongelukkig gebruik die Here baie keer ons in mekaar se lewens. En hoe sê jy <laughs> sê vir hy goed werk agter my Satan? Hoe, hoe ons het ons het nie persoonlik vat. Hallo. Hoe mors fare dit persoonlik as die Here sê baie gelukkig is jy want jy leef volgens die openbaring van jou Vader. Maar moenie dat ons dit persoonlik vat. Die Vader het jou so gesien met sekerheid jy het in aanbidding dit beleef. Jy het hierdie beloftes ontvang. Jy het hierdie tyd met die woord gehad en dan kom die Satan en steel jou vrede en steel jou joy. H? Huh? Uh. Nee, nee, nee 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 nee, dis nie. Dis juis omdat jy daai deurbraak het. Nou het jy die deurbad. Nou het jy lig aangegaan. Jy sal nie glo nie. Nou sien jy dan hy 'n pofadderkie in die hoek. Oh. Die lig is gesteel. Sit die lig af. Belangrik. Ons kan nie meer so gevang word nie. Hallo? Dit wanneer ek daai deurbad het, wanneer ek daai vrede het, wanneer ek daai vreugde het, dan moet ek op daai plek kan wees. Juis om dan te deel met die pofadderkie wat daar in die hoek van my lewe lê wat kan sê, vrek in Jesus naam. Maar wanneer iemand anders dit vir my sê dat ek nie glo ek is hipofotherkie nie. Hallo. Dat ek is die mens wat voor God kan gaan in opregtheid. En dan weet my pa spreek sê nie vir my hoe dit sê ek, met alle respek gesê. Maar dit gaan oor daai ding. Omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mense, omdat jy dit menslik sien. Petrus, wyk agter my Satan. Nie omdat ek en jy die duiwels mandaat het en ek wil daai ou vernietig en ek wil maar in dit wat ek doen, dis menslik, lyk like dit mooi. Menslik lyk like dit mooi, Petrus. Hallo om vir Jesus te sê nee, dit sal nie gebeur nie. Niemand sal u doodmaak nie. Niemand sal u leed aandoen nie. Niemand sal u laat seer kry nie. Nee, want ek is lief vir u en ek, ek volg u. Niemand sal dit doen nie. Dis menslik sê Jesus. Die dinge, jy bedink die dinge van die mense. Dis menslik om so te dink. In opregtheid menslik maar bedink die dinge wat daar bo is en dis nie altyd maklik om dit te verstaan nie. Dit is nie maklik altyd om dit te aanvaar nie. Maar kom ons vra Here beskerm ons dat ons nie teen U plan sal staan nie. Want dit maak 'n mens nogal moeg. Dalk nie julle nie, maar ek het agtergekom in my lewe al baie keer wat ek wel teen daai plan gestaan het. Vir maande toe die Here sê los medies en gaan voltyds in die bediening. Ag in 'n klomp aan die, klom die goedjies. Mag die Here ons help. Amen. Halleluja. Soek net sy agenda. Nommer 6. Volg net sy teenwoordigheid. Ons sewe punt. Nommer 6. Volg net sy teenwoordigheid. Dis die volgende volgende vers. Vers 24. Toe sê Jesus vir sy disippels, nadat hy Peters aangespreek het oor die menslike opregte manier van dinge dink maar dit nie God se manier is nie. Toe sê Jesus vir sy disipels: "As iemand dan agter my wil aankom, moet hy homself verloon. Sy kruis opneem en my volg." Homself verloon, godsdienstigheid, performance, daai goetjies wat voel ek is nie aanvaarbaar nie sê vir my as jy agterom wil aankom moet jy jouself vernietig. En baie keer as ons in performance onsself verloor, dan is dit vernietiging in plaas van verloning. He must deny himself, not destroy himself. God het jou nie geroep om jouself te vernietig nie. Nee, want hy het soveel kosbaarheid in jou gesit, soveel goud in jou geplaas maar daai natuurlike mens wat selfs in 'n opregte natuurlike manier dinge wil doen. Daardie deel waar ek besef ek het swakhede. Daar's swakhede in my lewe. Daar's versoekinge wat naby kan kom. Daar's sonnetjies wat daar by die doel, by die deur loer. Hallo? As ek beskerming wil hê, moet ek myself verloon. Dit kan alenlik gebeur as ek die teken sien en besluit ek staan voor een teken ek roem in die kruis van ons Here Jesus Christus waar ek saam met Christus gekruisig is en dit is die verloning van myself. Die verloning van myself as ek dit wil doen sonder Christus is dit vernietiging van myself. Dat my performance ten oor hom reg is. Maar as ek myself verloon in Christus beteken dit ek is in Christus gekruisig. Ek is saam met Christus gekruisig. Ek leef nie meer in die heile in inneer my. Amen. As jy agter my aan wil kom, dit is die enigste pad, dit is die enigste manier. Bring daardie area van jou lewe voor die kruis. Bring daardie area voor jou lewe, van jou lewe voor my genade, voor my liefde, voor my vergifnis. Voor die plek waar ek als vir jou gegee het en ek die straf vir jou gevat het. Hallo. Hy met homself verloons, hy kry sy afneem al maar swaar dra al aan die een kant. Is daar 'n liedjie mos nê? Nee. Wat se ditjie is dit nou weer? Daai ene ja, ja. Vaat jou goed in trek, Ferrari. Jy sê dit vir die vyand, nê? Nee. Vaat jou goed in trek, Ferrari. Goed. O, oh, niemand se fans vir Ferrari nie, nê. Dit was net 'n ja, goed. Vergeet van hom. Hy moet sy kruis opneem. My moet my sê waarvan praat dit? Ek is gekruisig in Christus. En dan neem ek 'n kruis op en dit is ek neem my identiteit op in Christus. Ek neem my identiteit op in Christus. Almal loop met 'n kruis, 'n ding in hulle lewe. En ek praat nie van 'n negatiewe ding nie. Almal loop met 'n kruis. Maar in daai kruis is daar 'n boodskap wat verkondig word. Die woord van jou kruis is die krag van wat? Die krag van jou vlees, is die krag van jou omstandighede, is die krag van jou opinie. En jy dra die kruis van dit wat jy sê, van dit wat jy glo. En daai kruis, die een na die ander, gaan nie op vyhand vir jou daai ou, daai ou kruisie op jou sit. Hallo, hy sal daai kruisies op jou sit. Hy sal die wêreld se kruis en die swaar kruis en die redreis Daai rotse kruis kan hy op jou sit. Hy Hallo? Maar as jy jouself verloon, dan lê jy daai goed neer. En dan's daar een wat Christus vir jou gee. Nou in 'n ander konteks praat jy van 'n juk wat sag is, 'n las wat lig is. 'n Juk wat sag is, 'n las wat lig is. Daai las van daai kruis. Hallo. Sy identiteit, sy wil sy wil. Ek dra sy liefde. Ek dra sy vrede. Ek dra sy blydskap. Ek dra sy karakter. Ek dra sy wil in my lewe. Jesus het daai toe hy uit uit geseem aan hy uitgaan. Ja, en hy's daar op pad na Golgotha. Daai kruis, hy het die wil van die Vader gedra. Hallo. Ag my boet my sis. Mag jy die wil van jou Vader dra. Dit is jou kruis. Dit Jeremia 29:11 Ek weet die gedagtes wat ek aangaan vir julle koester. Planne van hoop om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Die gedagtes oor sy kruis wat hy vir jou gee om te dra, wat hy sê dis jou kruis. Hier is jou kruis. Hier is die droom wat ek vir jou het, die wil wat ek vir jou het. Gedagtes van hoop, 'n kruis van hoop, 'n hoopvolle toekoms. Amen. Is ons met mekaar? En dan die laaste een, lewe net vir hom alleen. My vraag was in die begin, sal dit net oor hom gaan? Ek kan maklik sê ja, maar my boet my sê, dan moet ek in die woord hierdie een, daar's nog 'n miljoen, miljoene meer as 'n miljoen ander maniere en en fasette en beginsels wat ek vat in die woord om te verstaan dat dit net oor hom sal gaan wanneer kom volg. Maar ek kan in opregtheid kom en sê ja Here, dit sal net oor U gaan. Maar in my opregtheid as ek sê dit sal net oor U gaan, daarom sal niemand U kruisig nie. Kan ek in daai opregtheid waar ek sê dit sal net oor U gaan, kan Jesus vir my sê: "Wyk agter my Satan." Dat ek weet hoe om saam met die Heilige Gees te kan sê, dit sal net oor U gaan. Maar daarom Daarom as dit net oor u gaan omdat ek net u gaan val sal ek sien die teken van die kruis ek sal gearesteer word hierdie kruis Hallo ek sal glo in die woord want deur geloof is jy gered deur geloof is jy gered van daai omstandigheid deur geloof is jy gered hierdie intimidasie deur geloof is jy gered hierdie uit daai swakheid deur geloof is jy gered om jou sukses jou identiteit te maak om te gaan lê in die voorsiening wat God jou gee en nie hom volg nie Hallo Die jy geniet kan glo. Die herde stal jou uit daai groenweivelde uit lay in 'n dwaal van doodskader weer. Jy dit is nie God nie. Maar daai sinnetjie is maar deel van daai Psalm. Hallo omdat dit net oor hom gaan, aanvaar jy net wat die Vader aan jou openbaar. Omdat dit oor hom gaan, bou jy nie jou eie ding in op jou eie opinies nie, maar bou jy sê konink, omdat dit oor hom gaan, soek jy sy agenda dit. Omdat dit oor hom gaan, volg jy net sy teenwoordigheid. As ek jy agter hom wil aangaan. As jy sy teenwoordigheid wil volg. Jy gaan jy uit Egipte met die kospotte en die en en, en, en die knoffel en al die goedjies en jy gaan jy in die woestyn en nie En nie gaan jy vir 40 jaar deur die woestyn omdat jou pa en jou ma gemou en gegrou het. Josiakaleb. Jy kan jy nou, maar jy volg sy tenwoordigheid. As jy hom liefhet, al gaan jy nog vir 40 jaar deur die woestyn as gevolg van verkeerde keuses van ander. En jy sal daai ander nie oordeel, maar jy sal daai ander eer. En dan word jy die generasie wat onverskrokke God sal gehoorsaam wanneer jy oor daai Jordaan gaan in jou lewe om hom te eer en hom te respekteer maak nie saak wat nie. Of jy nou 'n gevoel van jouself maak sewe keer om hom om hom hierdie gloof nie en dan skree en 'n keere gaan jy sal hom onverskrokke volg want jy het geleer om sy teenwoordigheid te volg waar hy jou lei. Amen. Jy moet myself leef net vir hom alleen. Vers 25 tot 28 lees net die eerste gedeelte. Want elkeen wat sy lewe wil red sal dit verloor. En ons praat nie van die een wat net selfsagtig is wat ons liefhet. Ons praat van die een wat verantwoordelik is. As dit nie Israeliete wat gesê het Moses Joashia Karel het julle het ons uitgebring in hierdie woestyn om te sterf in die vor, in die woestyn. Kom ons maak 'n verantwoordelike keuse. Ons was so belaglik om julle te volg. Ons draai terug. Ons vat ons kinders en ons gaan terug Egipte toe want ons weet ten minste vir 400 jaar oor die 430 jaar was daar voorsiening al het ons swaar gekry daar was voorsiening hoe kan ek verantwoordelik wees en my kinders saam met my kinders hieroor gaan waar hy, al hierdie al hierdie reise is ek gaan 'n verantwoordelike keuse maak elkeen wat sy lewe wil red sal dit verloor elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor sal dit vind. Elkeen vir wie dit oor my gaan gaan. Elkeen wat verstaan dis al heelend deur die kruis. Elkeen wat verstaan hoe hom my te aanvaar as die gekruisigde en hom in die gekruisigde sal 'n lewe vind verborge in Christus wat jy kan vind in die lewende Christus. Paulus sê ek wil niks onder julle weet nie dit was petti is sy hier in die met din dynamiteit met dat in hier is Paulus ek wil niks onder jou weet behalwe Christus en hom as gekruisigde niks wil ek onder jou weet oor hoe is jou lewe gekruisig saam met Christus die gekruisigde en hoe leef die opstanningslewe van Christus in jou omdat hy die opgestane herder is ek wil niks weet behalwe Christus en hom as se kruis Here kom help my, kom help ons elkeen Here in hierdie plek. Dankie Vader vir u woord. Dankie deur u die genade, deur u die bloed kan ons vandag sê dit sal net oor u gaan. Here uit onsself kan ons is dit onmoontlik om dit te sê. Maar wat 'n voorreg deur u die bloed dat ons hierdie bloedvrymoedigheid het om te gaan na die troon van genade. Ons eerie daarvoor. Ons dankie daarvoor vir daardie voorsig. Here, ek bid vir elke boetie en sussie hierso. Jy vir môre hierso sit en jy weet, jy moet eintlik terugkom na die Here toe. Jy moet eintlik terugkom na die plek waar dit alles oor Hom sal gaan. Miskien het jy al jou hart vir die Here gegee, maar jy voel môre soos daardie seun wat 'n seun is, jy's 'n kind van God, maar jy't weggedwaal. Jy wil terugkom na die Vader se huis. Wat sê jy as jy jy nie Johan in die lig steek ek wil graag vir jou bid. Ek wil regtig graag vir jou bid. Ek glo die Here wil jou aanraak. Dankie Here. Dankie Here. Vader ek bid dat daardie daardie jong man, daardie dame nie sal skaam wees. Om hulle harte uit te reik na u. Om vir môre te sê ek gee my alles ek heil ons vir Here. Vader, ons kom dan saam as 'n groepie sê. Vergewe ons Here waar ons afgedwaal het. Vergewe ons Here waar ons soveel ander goedjies gesien het en dit toegelaat het as tekens om om ons te beïnvloed in ons denke en ons emosies en ons kommitment tot een mense. Vergewe ons waar ons goed geglo het Here woorde wat nie van Ue was nie. Vergewe ons waar ons ander openbaringe aanvaar het van wat mense sê maar dit is nie bevestig deur u die Heilige Gees in ons gees nie. Vergeef ons Here waar ons goedjies gebou het wat nie van U af was nie. Asseblief breek dit af in u genade Here dat ons 'n ewigheids ewigheidskwaliteit lewe kan bou saam met U. Help ons om u agenda te soek. Vergeef ons Here waar ons baie keer in opregtheid gekom het maar eintlik mislei was Here. Vergeef ons want ons aanstoot geneem het waar Abotio van Sissi ons aangespreek het oor goedjies in ons lewe en dat ons onsself geregverdig het omdat ons gevoel het maar ons was op reg. Vergeef ons met dit Here asseblief. Maar ons is hier om u te woordigheid te volg en u te woordigheid alleen. Nie ons eie opinies, nie ons opgewondenheid oor 'n oop deur nie. Nee Here, as u nie deur daardie deur gaan gaan ons nie Here want u is die deur help ons Here vir so lewe. Daarom deur die genade het ons dan die voorsig om te sê Here ons lewe en ons wil lewe vir U en vir U alleen, waar die lewe Christus is en die sterwe wins. U is ons lewe. So verklaar ons vanmôre Here. U is ons lewe. En die sterwe van ons vlees, die sterwe van die vleeslike gedagtes vandag sous wat ons daarvan ons bekeer in hierdie oomblik. Ontvang ons die wins van 'n bekering uit vleesgedagtes. Ontvang ons vandag die wins daarvan deur die bloed van Jesus sodat meer van u lewe sal manifester in ons. Dis ons begeerte, dis ons hart. In Jesus naam bid ek dit vir elkeen van ons. Amen. Amen.